Kyk, somer kom stadig maar seker tot 'n einde en dan is herfs en winter op pad en ek kan nie wag nie. En ons kyk volgende na daai modetendense wat tans in die mode is in somer en waarna ons kan uitsien natuurlik in die volgende maande. En vanoggend sluit Winessa Potgieter by ons aan en sy is van the Box Fashion om ons meer daaroor te vertel. Goeiemôre. Môre. Ek wil begin om te vra sommer watter is daar sekere kleure op hierdie stadium wat in die mode is? So die lekker ding van hierdie somer is daar's regtig ietsie vir elke een. As dit kom by kleure, so aan die een kant het jy baie neutrale palet. Hulle praat van jou domestic neutrals, wit, room, swart, enige bruin, is skakerings van bruin en dan aan die ander kant is dit weer die helder kleure. Hulle noem dit jou hyper brights of jou mood boosting colors wat regtig jou hele mood kan lig. Ah. So dit is soos jy kan sien dit is helder oranje, helder groen, helder blou en dan natuurlik die helder pink wat van die Barbie film afgekom het wat hulle noem Barbie kouer. So dis regtig ietsie vir al twee. As jy hou van helder kleure sal iets vir jou, as jy hou van meer 'n neutrale palet sal ook definitief iets vir jou. Dis die lekker ding van hierdie kleure soos dit vir my lyk is daar's nie regtig 'n boksie waar jy moet pas nie. Presies. Jy kan aantrek volgens jou persoonlikheid en jou gemoed vir die volgens dag. Volgens jou styl enigiets. As jy 'n daglis is om helder aan te trek en helder aantrek, as jy lus is vir 'n neutrale palet, trek jy neutrale aan en jy kan selfs helder accessories of helder lip of helder skoen bysit. So, dit is baie lekker. En as dit kom by patrone, is daar enige patrone op hierdie stadium wat 'n tendens is? So op die oomblik swart en wit is nog steeds baie groot. Jou animal print gaan nêrens heen nie, so dis goeie nuus. So luiperd, slang, zebra, al daai goed is nog steeds hier om te bly, selfs in die volgende seisoene wat kom. Ah. Dat ons baie ombrei ook gesien, so ombrei is skakerings van kleure, soos oranje van lig na donker, donker na lig. Subtiele verandering van kleure. Ja. En dan ook die blomme is nog steeds daar, maar dis meer, dis nie fyn blomme nie, dis meer geverfde patrone van blomme. Dis interessant om dit te sien. Okay, so as ons nou kyk na die winter maande wat kom, wat kan ons verwag? Wat is van daai modetendens wat ons kan verwag? So die groot ding of die wonderlike ding eintlik van die mode op die oomblik is dit baie stadig. So die groot modehuise het regtig gaan en teruggegaan in hulle argiewe en gaan kyk na klassieke tydlose items wat daai tyd goed gedoen het en hulle het weer teruggekom. Oor die wanorde met die finansiële mark, selfs die modebedryf hou die mark ook dop. Dit is nie net finansies wat dit dophou nie, het hulle agtergekom. Hulle moet regtig 'n besluit maak om kliënte te hou en seker te maak hulle fokus op goed wat regtig sal verkoop. So die mode raak baie tydloos, baie klassiek. Ek is 'n groot aanhanger van dit. En dis regtig goed wat jy in jou kas het. Hulle noem dit upgrade your basic. So jy gaan terug na jou basiese items, swart broek, wit hemp, blazers. So dis regtig die klassieke styl wat absoluut terugkom vir autumn winter volgende jaar. En ja, ek sien baie uit na dit. Dis wonderlik. Dis amper 'n viering van mode erfenis kan 'n mens sien. Dis die goed wat altyd nog oulik was en altyd gewerk het. Ja. Revisit daai, besoek daai weer, precies. Kyk weer 'n tweede kykie daarna, sit net 'n bietjie van 'n lekker spin daarop. En ek dink die groot ding wat ook gebeur is, klere het baie gemaklik begin raak. Ek dink met COVID het dit te gemaklik geraak. So dit was baie daai leisure wear en sweetpakke en daai tipe goed. Ja. So hierdie keer is ons steeds gemaklik, maar dit is elegant en stylvol en sophisticated. So dis regtig dis nie wat kan mens sê floppy nie. Dit is nog steeds baie gestruktureerd. So as jy dink aan Christian Dior, die 50er style, dis regtig gestruktureerd, maar nog steeds gemaklik. Ek wil nog praat oor wat is daai modetendense wat ons eerder net moet los in 2023 al. Is dit jou persoonlike opinie wat jy dink kom ons bly eerder weg daarvan en kyk vorentoe, maar dit gebeur alles net hierna. Welkom terug. Nou Winessa Potgieter kuier by ons en ons gesels mode waarna jy kan uitsien ook vir die winter wat voorlê natuurlik. Winessa, afvlieg vir wat is al een ding wat ons eerder in 2023 moet agterlos? So die eerste ding wat opkom by my is definitief skinny jeans, nou passende broeke, nou passende snitte. Dis regtig, dit beweeg meer na luxe, sofistikeerde, losvloeiende broeke soos 'n wide leg pants, soos jy daar kan sien, selfs in denim. Ja. Alles is losser en meer vloeiend, maar ook net om seker te maak dis nie slordig nie. So ek verwys nie na 'n sweetpak broek nie, so ek dink ons kan ook bietjie die athleisure in 2023 los. 2024 baie meer elegant, tydloos. Oefenklere is oefenklere. Jy gaan oefen met jou klere.
en trek het uit. Dan trek jy dit uit en dan trek jy jou wide leg broek aan as jy winkels toe gaan. Ek moet eerlik wees, ek is baie dankbaar dat die skinny jeans absoluut agterbly, ja. Daar waar het moet wees. Ander ding is, sê gou vir my, gaan ons aanhou met hierdie Barbie pink? Of los ons Barbie pink ook net in 2023? Ek dink hy gaan bietjie oorvloei. En dan maak ek dink ook dit hang regtig af van jou persoonlikheid. Ek persoonlik is nie iemand wat pink sal dra nie, maar ek dink as jy pink wil doen om dit subtiel te doen, soos 'n lipstiffie, 'n skoen, 'n pink handsak. So ek dink hy gaan nog bietjie wees. Bypassende goed eerder, ja. Ja, om 'n neutrale palet, uitrusting te doen, maar dan sit jy jou pink of wat ook al by. So daar is baie kleure waarvan ek hou, maar dit pas dalk nie by my nie, maar mens kan dit op ander maniere inbring soos deur bykomstighede. Wat van om van kop tot tone dieselfde kleur aan te hê? Dit is regtig een van die maniere om, hulle noem dit die ou geld estetiese gevoel wat jy skep, asof jy van ou geld afkom, is om van kop tot tone een kleur te dra. Soos hierso kan jy sien die navy, die groen van kop tot tone, die pers, veral om dit in soos in kameel en roomkleure te doen. Dis regtig deel van die groot neiging vir die winter wat kom, maar selfs nou ook met die somer was dit ook om soos hulle noem dit 'n kouer, soos 'n bypassende stel, ek noem dit soos 'n pakkie, waar jou hemp en jou broek is presies dieselfde lap. En wat lekker van dit is, is een van my gunsteling items om te koop, want jy koop eintlik 3 uitrustings in plaas van 1, want jy kan die hemp en die broek saam dra, maar dan kan jy die hemp en die ander broek dra en die broek met die ander hemp. So jy koop eintlik 3 uitrustings, maar daar ook, veral met patroon, om van kop tot tone sê nou maar leopardprint te doen, of van kop tot tone sekere patroon, of soos hier so 'n groen hemp met 'n groen broek, groen skoene, groen handsak. Dis regtig daai vloeiende gevoel wat mens skep om daai estetiese old money gevoel te kry. Van 'n man se oogpunt af, al wat ek nou hoor om te pakkie, is 'n safari suit was nooit 'n slegte idee nie. Presies, en dis een van die grootste nommer 1 trends ons vir mans was die kouer, hierdie pakkie. Oei, ek sal maar verby. En dan baie oulike prints, ek sien hulle het met Kersfees pakkies gedoen en pakkies. Ja, soos die hele resort living, asof jy na oor toe gaan. Ek kan nou nie wag om vir Peer in so resort living pakkie te sien skoene, nie. Flip-flop, moccasins. Ja. Wat van bykomstighede? Gaan ons kyk ons na 'n groot, chunky bykomstighede? Is dit kleiner, fyner? Soos met skoene, die bykomstighede baie wegbeweeg van die bonkige, groot juwele. So rukkie terug was dit die groot hoop oorbelle, die ketting necklace, is groot statement ring. Armbande, maar nou kyk ons, hulle noem dit maximalisme. So dis fyner juwele, maar meer van dit. So jy sal nou eerder soos 3 fyner hangertjies dra, 'n ring aan elke vinger, meer oorbelle en die groot ding is hierdie kan jy alles saam doen. Want met bonker juwele moet jy een kies. So jy kan net groot oorbelle dra, jy kan nie groot oorbelle. Jy kan ook as dit jou persoonlikheid is. Maar hierso kan jy actually op eendag al jou juwele dra, solank dit fyn is. Fyner maar meer. Fyner maar meer en is maksimalisme. Skoene? Skoene het ook baie bonke geraak, so weggebeweeg van fyner skoene, soos jy dink aan 'n Birkenstock, soos 'n bonkerige sandaal met groot gespes. Die gespes het baie keer baie stene op en dan ook natuurlik riempie sandale en dan ook die pof sandale. Dis soos hierdie puffer skoene wat en dit gaan ook baie oor gemaak. Dis 'n baie meer gemaklike skoen. En dis iets om wat gaan bly. Iets wat gaan bly. Definitief gaan bly. Oh, nee. Dit skoene met die silwer en goue bakkels op. Ek dink is beautiful. So jy wil hê daai moet in 2023 bly. Ja, dis jou ding. Winessa, sê vir my gou, wat is vir jou daai een belangrike ding om in 'n kas te hê? Dis moeilik om by een te bly, maar as ek moet sê is regtig om te belê in jou basics. Ja. So jou basics. Goeie katoen wit T-hemp. 'n swart broek wat mooi sit. 'n Dikker denim wat en goed wat by jou lyf pas om regtig soos wat as jy geld op iets moet spandeer, moet dit op jou basiese items, jou tydlose items in jou kas. Soos vir die winter koop vir jou 'n mooi jas en ook 'n neutrale klere. Koop swart, room, denim, wit. Dat as jy ander elemente bykom wat alles kan meng en pas in jou kas. Want ons ook 'n groot beweging in die modewêreld waar hulle probeer om meer
sustainable te wees. Ja. Ons baie druk op die industrie om meer sustainable te wees. En ek dink dis hoekom hulle ook beweeg na klassieke tydlose items, want daai tipe goed as jy reg koop, vervang jy dit eers elke 10 jaar. Ja, dis baie waar. Daar het jy dit, klassieke tydlose items, dit wat jy klaar in jou kas het, ek en jy hopelik klaar in ons kas het, update die classics soos wat jy gesê het, nee. Baie dankie vir jou tyd vanoggend, ons waardeer dit so baie. Baie dankie. Nou weet ons allemaal ook hoe om bietjie beter aan te trek vir somer en winter.